Lieve luisteraar, het is voor mij baie lekker om weer bij u aan huis te wees en met u bykie te gesels oor die blije boodskap, die absolute realiteit. Dit wat God gedoen het vir die mens en niet dit wat die mens vir God moet doen nie. So ons gaan een bykie kyk na die werksverrichting van God. Dit wat God kom doen het toe hy die aarde besoek het. Een heerlijke werkelijkheid en sy groot, groot succes. Ek gaan vir ons so een gedeeltekie lees hier uit Romeine 1 uit. Dit is waar oor ons dan een bykie gaan praat. Hy sê in Romeine 1 van vers 2 af, hy sê wat hy tevore beloof het deur sy profete in die heilige skrifte, aangaande sy seun wat gebore is na die vlees uit die geslag van David, en na die gees van heiligheid en kracht verklaar is as die seun van God, deur die opstanding van uit die dode, Jesus Christus onze Heere. En dan, baie belangrijk, die vijfde vers. Hy sê, deur wie ons genade en apostelskap ontvang het, om geloofsgehoorzaamheid te verkry onder al die heidene, ter wille van sy naam. Om geloofsgehoorzaamheid, nie wet, let op daar, dis nie wetsgehoorzaamheid nie, dis geloofsgehoorzaamheid. Dis so belangrijk as een mens van die begin af, omdat jy nou kyk na hierdie groot God wat die aarde kom besoek het, omdat jy inkyk en sien wat het hierdie groot God dan kom doen op aarde, en was hy ooit suksesvol? En soos ons dan inkyk, begin ons die heerlijke werkelijkheid sien van die grootheid en die intensiteit van sy besoek en sy ware karakter word dan tentoongestel in die Nieuwe Testament. Ons weet 1 Timoteus 3 vers 16, hy sê, en onteenseglik, die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees, en het verskyn aan engele, is verkondig onder die heidene, en is geklo in die wereld, en opgeneem in die heerlijkheid. Nou, as een mens net kyk, wat was die doel van hierdie groot God? En jy begin inkyk na die geloofsgehoorzaamheid. Ek lees miskien vir ons nog een versie in verband met die geloofsgehoorzaamheid. Uit Romeine 16 van vers 25 af. Hy sê aan hom dan wat machtig is om julle te versterk, volgens my evangelie en die prediking van Jesus Christus. Sien is een speciale evangelie, die evangelie van die genade, die evangelie in die Nieuwe Testament, dit wat Godse werksverrichting is en nie die mense werksverrichting, uitgeskakeld, totaal en al uitgeskakeld en absoluut net geloofsgehoorzaamheid te verkry. So, nou sê hy oor eenkomstig die openbaring van die verborgenheid. Hy noem hier die geloofsgehoorzaamheid, ook een verborgenheid, dit wat God kon bereik het aan die kruis van Golgotha. Hy sê wat eeuwen lang verswyg is, dis diezelfde wat Kolossense 1 vers 26 en 27 van praat, ek haal vry aan, hy sê hierdie fantastische evangelie dan, waarvan hy praat, hy sê hierdie verborgenheid was verborgen vir eeuwe en geslachte, maar is nou aan die kerk openbaar, namelijk Christus in julle die hoop van die lewe. Nou, dit is die kern van ons boodskap, dat Christus het gekom om jou lewe te word. Hy het jou leven kom uit die pad uitneem, soos wat hy dan verduidelik in Galasiërs 2 vers 20,
Sê, weet julle nie dat julle saam met Christus gekruisig, julle leef nie meer nie. Christus leef nou in jou. Fantastische openbaring, as jy in daardie heerlijkheid kan intap en begin glo dit wat die skrifte sê. Efesiërs 3 vers 17 sê bijvoorbeeld, hy sê, laat Christus nou ryklik in julle woon deur julle geloof. Nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat leef. En soos jy toelaat dat Christus ryklik in jou woon, begin hy homself openbaar. Nou, dit is geloofsgehoorsaamheid, om te glo dat ek nie meer leef nie, maar dat my lewe nou verborgen is in Christus, en dat Christus nou my lewe is. Nou, ek lees weer vir u die 25ste vers van Romeine 16. En luister hoe krachtig dit is. Hy sê aan hom dan wat machtig is om julle te versterk, volgens my evangelie, die prediking van Jesus Christus, ooreenkomstig die openbaring van die verborgenheid wat eeuwenlang verswyg is, maar nou geopenbaar is en deur die profetiese skrifte bekendgemaak is. Onder al die heidene, deur die profetiese skrifte bekendgemaak is, onder al die heidene, volgens die bevel, luister mooi, dit is nou God wat een bevel uitvaardig, dat ons volgens een bevel van die eeuwige God tot gehoorzaamheid van geloof kom. Dat jy nie meer wetsgehoorzaam is nie, maar geloofsgehoorzaam. Want zodra jy glo die kern van die boodskap, dat Christus nou jou lewe is, dan weet jy, hy was die enigste persoon wat ooit geleef het op aarde, wat die wet ten volle onderhou en ten volle vervul het. So, dit het hy namens jou en my kom doen, zodat hy nou ons lewe kan wees, en ons vry gesprek kan wees, van ons ou levenservaringe en ons ou geskiedenis wat achterlê, wat ons somtijds baie graag sou wou vergeet het. So dit is baie belangrik as ons in hierdie realiteit inkyk en besef dat hierdie groot God kom en hy skenk ons 'n splinternuwe lewe, die lewe van Christus, en daardie lewe het 'n volheid van krag en heerlikheid. Hy sê byvoorbeeld in Kolossense 2 vers 9 en 10, hy sê in Christus woon die volheid van die Godheid lichamelik. Vers 10, radikaal. Vers 10 sê, en julle het daar die volheid in hom. Maar jy kan dit net hê deur die geloof. Of jy glo en jy sien die manifestatie van al die heerlikheid, of jy verwerp dit. So, dis absoluut net geloofsgehoorsaamheid. Dat ek en jy nie meer natuurlike mense sal wees nie, maar geestelike mense. Nou, die skrif is baie radikaal daaroor. Ek lees net vir ons eers die 28ste vers. Hy sê, hierdie verborgenheid wat eeuwenlang verswyg is, maar nou geopenbaar is deur die profetiese skrifte en bekendgemaak is onder al die heidene, volgens die bevel van die eeuwige God, tot gehoorsaamheid van geloof, tot geloofsgehoorsaamheid, aan die alleenwyse God, aan hom die heerlikheid deur Jesus Christus, tot in alle eeuwigheid. Hierdie boodskap gaan tot in alle eeuwigheid nie verander nie, want is die bevel van die eeuwige God, die bevel van genade, die bevel van Godse prestatie op aarde. Jy kan denk wie dit werkelijk was, wat daar teen die hevel van Golgotha opgestrompel het met die kruis, hierdie groot God wat mens geword het, en jou en my kom bedien het. Jy onthou, so baie keer het Jesus gesê,
ek het nie gekom om bedien te word nie, maar ek het gekom om te bedien. En hierdie groot God kom bedien ons met een ewige saligheid, die enigste gewaarborgde evangelie in die hele skrifte. Hebreërs 7 vers 22 sê, Jesus Christus het nou vir ons een waarborg geword. Nou waar op aarde sal jy iets kry wat een ewigheidswaarborg dra? En dit is wat hier die groot koning van al die konings vir u en my gebring het. Een gewaarborgde lewe, die lewe van Christus. So, dis baie, baie interessant as ons in hierdie werkelijkheid begin belangstel, ons begin daar inkyk en ons begin net deur die geloof. Nou, selfs hierdie geloof is een gave van God. Hy sê, hoe meer jy luister na die woord, hoe meer jy inkyk in die woord, hoe meer kom geloof na jou toe, want geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die woord van God. Romeine 10 vers 17, so kom hierdie heerlikheid na jou toe, en jy besef al meer, hoe groot hierdie heerlikheid is, wat jy van God ontvang het, die werkelijkheid, hy ewige saligheid, hy gewaarborgde lewe. Dit is so belangrijk, dat een mens op die einde van jouself kom. Ek het vir so baie mense, as hulle vir my sê, dat hulle weet nie meer waar jy nie, want alles wat hulle gedoen en gegloed, was mislukkings. Dan was my eerste antwoord aan hulle, Boete of Sissa, weet jy wat, nou is jy op die rechte plek. As jy opgegeet, as jy klaar met jou prestaties is, dan is jy op die rechte plek, dat Christus jou lewe kan word. Dat jy die werkelijkheid aanvaar dit wat die skrifte vir jou bied. Nou, as ons skrifte wat ek nou reeds aangehaal het, kyk na Efesiërs 3 vers 17, luister net een bykie daarna, ek gaan so van vers 14 aflees, want dit is baie belangrijk, en ons moet dit oor en oor en oor hoor en ondervind. Hy sê, om hierdie rede buig ek my knieën voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang het. Kan u denk, elke geslag op aarde, maak nie saak wie dit is nie, elke persoon ingesluit in hierdie wonder van wonders, wat hierdie groot God vir ons kom, tentoonstel het aan die kruis van Golgotha. 16e vers, dat hy aan julle mag gee na die rijkdom van sy heerlijkheid, om met kracht versterkt te word, deur die gees in die innerlijke mens. Nou, hierdie werkelijkheid wat hy hiervan praat, dat hy jou versterk in die innerlijke mens, is om die vernuwing van die verstand te ondergaan, dat jy nie meer sal glo wat jy geglo het in die natuurlijke realm nie, maar dat jy absoluut sal aanvaar dit wat 2000 jaar gelede vir jou gebeur het. So dit is baie belangrik dat een mens die waarde ontdek van hierdie boodskap van Christus in jou, die hoop van alle heerlijkheid, om te sien wat is alles ingesluit in hierdie pakket van Christus in jou. Nou luister na die 18e vers. En julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is en die liefde van Christus te ken, wat kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Mense, dit is so ontzettend groot, as jy na hierdie boodskap luister, as jy na hierdie skrifte luister, as jy hierdie skrifte
zien als die werkelijkheid, die woord van God, wat absoluut een realiteit is, wat nooit kan veranderen, van Genesis tot Openbaring, nooit kan veranderen. Dit is een gewaarborgde geschiedenis, gewaarborgde evangelie, gewaarborgde resultaat van die evangelie, wat alles namens jou is, en terwille van jou en vir jou is, zodat elke een van ons weer verrijk kan wees in elke opzicht, en gereed kan wees vir koningskap tot in alle eeuwigheid. Ik zal nou misschien een beetje daarna kijken. Hij sê in die 9e vers, ik wil dit net 19e vers, ik wil dit net weer lees, laat ons duidelijk kan verstaan dat het niet die menselijke liefde is wat enige verschil kan maken. Ons weet dat die skrifte sê, julle het my nie eerste, Jezus het dit baie oor en oor gesê, julle het my nie lief gehad nie, maar ek het julle lief gehad, daarom het julle my lief gekry. So jy moet eerst hierdie liefde ontdek, om te zien wat hierdie groot God voor jou bedoel en wat hij voor jou geskenk het. Hij sê in die liefde van Christus te ken, wat kennis oortref, zodat jylle kan vervul word tot al die volheid van God. Nou sien ons dat hierdie groot God was nie tevrede om in tempels te bly wat met hande gebou is nie, maar hij wou waarlik in een levende tempel bly. Nou, ik wil net hier een ander skrifje aanhaal, zodat ik kan, of misschien twee skrifjes aanhaal. Johannes 4, vers 24, sê God is geest, en allemaal wat om wil dien, moet om in geest en in waarheid dien. So, dis baie belangrijk dat ons die geestelijke kant zien en niet in die natuurlijke kant bly nie. En die skrifte waarsku ons ook. 1 Korintiërs 3 vers 1. Hy sê, en ek broeders, kon nie met julle spreek soos met geestelike mense nie, maar soos met vleeslike, soos met klein kindertjies. Ek het julle met melk gevoed en nie met vaste spijse nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie, en julle is nou nog nie daartoe in staat nie. Zolang jij natuurlijk, nou gaan even verduidelik, zolang jij natuurlijk redeneer, gaan jij bij niks uitkomen. Jij moet die geestelijke werkelijkheid zien van wat dit wat 2000 jaar geleden gebeurde aan die kruis van Golgotha. En dat jij juist daar teenwoordig was. Want God heeft jou gekend voor die grondlegging van die wereld. En dit wat hij aan die kruis gedoen het, was namens jou, terwille van jou, zodat jij verrijk kan wees in elke opzicht. Nou, God is geest en allemaal wat om dien, moet om een geest en een waarheid dien, zodat ons absoluut niet geestelijk nou denk en geestelijk inkijk in dit wat God voor ons komt doen het. 1 Korintiërs 3 van vers 12 af. Hij sê, en as iemand op die fundament bou, goud, zilver, kostbare stenen, hout of hooi of stoppels, elkeen sy werk zal aan die licht komen, want die dag zal dit wijs, omdat het weer vuur openbaar gemaakt zal worden. En die vuur zal elkeen sy werk op die proef stel, hoedanig dit is. Jy sien, as jy met die natuurlijke gaan bou, met jou natuurlijke pogings en jou natuurlijke bijdrage bou, gaan dit alles verbrand. Maar het is net dit wat Christus, die materiaal wat Christus mee gebouw het, wat absoluut enige vuurtoet sal deurstaan. So sê hy in vers 14, as iemand sy werk bly staan wat hij daarop gebouw het, sal hij loon ontvang. Als iemand zijn werk verbrand wordt, zal hij schade lijden, alhoewel hij zelfs gered zal worden,
maar soos deur vuur heen. Nou vraag hy een vraag in vers 16. Hy sê, weet julle nie dat julle een tempel van God is en dat God sy gees in julle woon nie? Sien, hy sê, as jy in hierdie geestelike werklikhede ingaan, dan kan jy so diep ingaan, totdat die volheid van die Godheid in jou gees woon. So een heerlijke ondervinding. Nou sê hy in vers 17, as iemand die tempel van God ken, sal God ons ken, want die tempel van God is heilig, en dit is julle. Ek sien die tyd loop uit, so ek wil net vir ons een bietjie wys, dat jy moet nou glo, want as jy nie gaan glo nie, dan bou jy met hooi en stoppels. As dit op jou eie pogings is, bou jy absoluut op hooi, met hooi en stoppels. Maar as jy hierdie werklikhede glo wat Christus vir jou bereik het, dan is dit suiwer, suiwer goud. En nou waarskei jy ons hier in Kolossense 3, baie, op een baie praktische manier, waarskei jy ons, dis vers 9 en 10, Kolossense 9 en 10, nou, bietjie rof, maar dis hoe hy dit stel. Hy sê, lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het. Jy sien, as jy vir enige mens sê, jy is nog 'n sondaar, of jy is 'n mislukking, of jou lewe is in 'n warboel, dan lieg jy, dan glo jy mos nie wat Christus gedoen het nie. Jy sien, is bietjie rof, maar luister nou na die 10de vers. Hy sê, lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ouwe mens met sy werke afgelê het, en julle het julle met die nieuwe mens bekleed. Wat die nieuwe mens wat vernuwe word, tot kennis, na die beeld van sy skepper. Jy sien, soos God vir Adam en Eva geskaap het, in die beeld, in sy eie beeldnis, en daar die beeldnis het hulle net om een rede verloor. En jy moet sien, en dis baie belangrik nou, jy moet sien dat dieselfde keuse wat Adam en Eva gehad het, staan nou voor jou. Of jy glo wat God vir jou bereik het, dat hy jou weer herstel het in sy beeldnis en sy gelykenis, of jy wil maar op die ou manier aangaan om te word soos Jesus Christus of om God op 'n ander manier te akkommodeer. Dit sal nooit werk nie. Dis dieselfde leen wat Adam en Eva verlei het. Jy is in die beeldnis en gelykenis deur dit wat Jesus Christus aan die kruis vir jou verdien het. En daarin moet jy nou staan en bly. Ek wil jy aanmoedig, liewe kyker, kyk, bly in hierdie, ingeskakel op hierdie kanaal, sodat jy absoluut tot die kennis van hierdie heerlikheid kan kom. Dat meer volmaak as wat jy is, kan jy nie wees nie. Dit is absoluut dit wat Christus vir jy bereik het.